Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. En ons kom vanmôre, Here, en ek wil hierdie gehoor insluit vanmôre, en ek wil bid, Here, ons begeerte, deur jou my lewe, is dit my strewe te wees soos Jesus. Dankie vir die woord. Al wat ek kan sê, God help ons. Ons het die baie nodig vanmôre. Wil bid Heilige Gees, dat U my die durf sal gee, om te bring vanmôre, sonder om terug te hou wat U gegee het. En ons dankie daarvoor, help my asseblief mooi, vra ek in Jesus naam. Amen. En amen. Baie dankie, ek kan die sit plek neem. Ernstige woord vanmôre. Ek het 'n harde woord vanmôre. Baie van u gaan nie daarvan hou nie. Baie gaan daarvan hou. Jy kan dit met my probeer uitsorteer, jy gaan nie ver kom nie. Gaan sorteer dit maar met God uit. Ek bring net die brief. Ek is nie die outeur van die brief nie. Ek is net die posbode. Daarmee teken ek geen apologie aan. Ek het 'n gevoel. Ek sê nie die Here sê dit nie, ek sê ek het 'n gevoel. Vanmôre sal die laaste keer wees wat God met sommige mense praat. Ek het 'n gevoel. Die woord wat ek gekry het was te vinnig en te ernstig dat ons vanmôre dit net by ons laat kan verbygaan. En my uitnodiging begin nou. Ek gaan nie aan die einde uitnodig gegee nie, ons gaan 'n koortjie sing om 'n nuwe oorgawe te maak. Maar ek gaan nie uitnodig, my uitnodiging begin nou. As jy voel God praat met jou hart, moenie omgee of ek preek nie, kom maak reg. Ek het 'n woord vanmôre, nommer 1 vir Suid-Afrika. Nie nommer 1 nie, is nommer 1 is die gemeente altyd, maar ek wil dit net in volgorde sê. Vir Suid-Afrika, en besonder die boerevolk. Nommer 2 het ek 'n woord vir die kerk, die eklesia in Suid-Afrika. En nommer 3 het ek 'n woord vir die gemeente, nie noodwendig kronologies nie. Maar ek gaan sê wat God gesê het, ek moet sê. En mag God my die krag gee om
om op my voete te bly. Maar eers gaan ek in die orkes moet nie nou vorentoe kom nie, want hulle gaan nou dink as die koortjie wat ons oefen het is hy, maar sal hom eers na die tyd gaan u my help, ek gaan sommer sonder musiek sing. Nommer 1 wil ek my woord sing. Nommer 2 wil ek my hart sing vanmôre. Terwyl die Here ek nie terwyl die Here vir my boodskap gee, terwyl ek besig is met hierdie woord en ek besef die erns van die woord. Die bring die Here hierdie ou koortjie by my op. Ek wil vanmôre vir jou 'n bedevaartslied sing. Ach, ek weet ek kan nie sing soos hierdie ouens nie. Ek wil ook nie, ek wil graag preek. Maar partykeer kom jou hart beter uit in 'n ou liedjie. Hy sê dit. Lei my, Here, lei my, Here, lei my. Lei my na die waters, waar daar rust is. Soos 'n boom, geplant by die waterstrome, waar die vrugte gee van Jesus. Op sy regte tyd, as ek struikel en ek val, Here, red my nog gemaal, Here, vergewe my, red my nog gemaal, as ek struikel en ek Here, red my nog eenmaal, Here, vergewe my, red my nog eenmaal. O, Here, hou, hou my, Here, hou my, Here, hou my, in die holte van die hand, Here, self afgevra. Wat het ek vanmôre hier kom doen? Kom ons maak dit 'n reël van vanmiddag af. Voordat ek kerk toe gaan, besluit ek eers wat gaan ek daar maak. Ek vra jou mooi, moenie na mooi preek kom luister nie. Daar's ouens wat baie beter as ek en pastoor Martin saam kan doen. Jy kan hulle sommer by die huis op luister. Wat? Weet jy vanmôre? Hier kom dit. En ek gaan dit vir jou sê tot dit by jou ore uitloop. You like it, you like it, you don't like it, you don't like it. Maar dis my verantwoordelikheid. So jy gaan dit hoor en as ek onthou elke diens. This is serious business. This is serious business. Kan ons die kamera net 'n oomblik op pos sit asseblief? This is serious business. Amen. En dis al hoe ek dit sal hanteer. Ek is geroep vir ernstige besigheid, nie vir 'n spelery nie. Hierdie is my lewe en my verantwoordelikheid. Dat ons allemaal Jezus tegemoet zou gaan in die dag. My uitnodiging begin nou. Blaai saam met my na die tweede boek van Saam. U mag nou maar glimlag hoor. Al is het ernstig, jy mag maar gaan. Feit van die saak is hier siel op die spel. Dis die ding.
As die basyn nou blaas, moet ek weet, dit waarmee ons nou besig was, was in God se wil. That's serious business. 2 Samuel 14 hoofstuk. Is jy almal daar? Vers 28. Jy ken hierdie gedeelte. Jy het al hier oorgeneem. Beteken. En Absalom het ek gesê vers 28? 14 vers 28. En Absalom het 2 volle jare in Jerusalem. Wat is Jerusalem? Is Godse stad. In Jerusalem gewoon sonder dat hy die aangesig van die koning gesien het. As jy saam met my in die gees is, het jy die preek. Absalom het 2 volle jare in Jerusalem gewoon sonder dat hy die aangesig van die koning gesien het. Ek sê Suid-Afrika, dis tyd dat jy weer die Here sien. Dis tyd dat die Here mag kom in die kerk. Daarom het Absalom Joab laat roep om hom na die koning te stuur. Maar Joab wou nie na Absalom kom nie. En hy het nog vir die tweede keer gestuur. Maar Joab wou nie kom. Daarop sê Absalom aan sy dienaars, kyk, Joab se stuk grond, sy land is langs aan myne, en hy het gas daarop, gaan steek het aan die brand. Absalom sy dienaars het die stuk land aan die brand gesteek. Toe staan Joab op. Ek wil uitroep en sê, te laat Joab, te laat. Jy was gewaarskuw. Toe staan Joab op en kom by Absalom in die huis en vra hom, waarom het jou dienaars die stuk land wat aan my behoort aan die brand gesteek? En hoor wat sê Absalom, hy sê, Joab, ek het jou gestuur, kom hierheen, die Here seën sy woord tot ons harte. Kan ek in baie liefde vra, ach my broer Gustav, wil jy net vir my hierdie waaier aan sit nie, ek kry so 'n bietjie warm. Ek het 2 temas vanmôre en ek sal 'n bietjie rek dat my broeder ook kan gaan luister. Is een tema, maar ek voel ek wil na al twee verwys. God sê vir my, gaan sê vir die liggaam, 2 weke terug, gaan sê vir die liggaam, jy het baie gou vergeet, en die broer, sy vrou en kinders, wat het moet hoor, is ongelukkig nie, nie, maar ek bid al 2 weke, Here, dat die regte mense hier wees. Maar dis vir ons allemaal, moet nou nie dink, ook, ons kan nou rust nie, nee, ek praat in besonder, wie die Here my gewys het, ek my 2 gesinne gewys, aan die ene sien, as God jou boodskap gee, wys hy vir jou, vir wie preek jy, jy weet eers hoeveel in die kerk gaan wees. Dank God vir internet, as jy nie hier is, nie vang ek jou bietjie later. Kom met die praat, God het my gedrywe. Ek sou laas week hierdie woord gebring het, en God het gesê, wag nog 'n week, deur omstandighede. Want ons lewe het ons 'n doel, niks is toevallig nie, stem nie saam. God sê, gaan sê vir die liggaam, jy het gou vergeet. Ek wil net met jou insink, vergeet jou van hier en vanmorgen. Maak om slecht na die tyd, maar hoor vanmorgen. Die boodskap in die hemelse paleis, God sê, gaat sê, jou eerste, vir PPK, Potgietersrus, gemeente, nie die ou langsjou nie, nie die ou voor, God sê, jou af van hier, en ek sê vanmorgen, vir my vrou,
die oomblik toe die Here die boodskap gee 2 weke terug, toe sê ek God het my 'n vreeslike ding gegee. God sê my kinders het gou vergeet. Maar hy sê vanmôre, God roep jou. Eintlik moet hy lees, God praat met jou vanmôre. Miskien Absalom se tweede maal. Miskien die laaste maal. God praat met Suid-Afrika vanmôre. God praat met die kerkwêreld vanmôre. En dat die dienaar gaan groot goed sê. En hy gaan groot moeilikheid kry. Maar vir Jesus sal ek staan. Ek sal die apologie aanteken nie. Maar ek dink daar's 'n paar dinge wat Potgietersrus vir die wêreld moet sê. Nie omdat ons iets is nie, maar ons sal die teels vashou en by God se woord bly. Wil jou eerste ding baie duidelik stel. Dis die eerste probleem met die kerk vandag. Hier kom het nou. Ek is nie hier om mense te trek nie. As die Heilige Gees jou nie trek nie, sal jy hom nooit in. As ouers kerk toe kom om 'n lekker tyd te hê, my broer sister, hy bly net, hy is nog steeds 'n sondaar, al verskil as hy kom sondag kerk toe. Hy is nog steeds op pad hel toe, al verskillig, hy kom sit hier, en hy dan, hy is op pad jou toe, jylle laat baie stil. Ek is nie hier om mense te trek nie, ek is hier, om op die muur te staan, en te sê, bekeer jou, van die koninkryk van God is hier. Kom ons los het vir bietjie later. Jy het baie gou vergeet, sê die Here. Ek praat. Weet hoe dit werk in ons lewens. As 'n vermaning uitkom, kyk ek eers wie se skuld gaan. Ek wil vanmôre vir jou sê, God praat nie vanmôre met die ou langs jou nie. God sê, ek praat met jou. God sê, ek praat met jou. Prediker. Ek het my vrou kom terug van die rand af. En ek is ingebid, my vrou bestuur. Enige man sal weet, as jou vrou bestuur, is jy ingebid. Ons kom van die stad af en aan ons linkerkant, tussen Nylstroom en Naboor, die plase afgebrand. En tussen hierdie swart, pik swart, doop gebrande gras, kom die mooiste groen spruitjies uit. En ek sê vir God het my nou net 'n vreeslike woord gegee. En God sê vir my, miskien sal ek wees van u wat verstaan, God gee jou 'n 2 ure boodskap en 'n preekdeel van 'n sin. As jy dit nie verstaan nie, probeer dit maar, bid net so 'n bietjie, dat God jou dan kan wys. God sê vir my, ek gaan hulle gars, maar die brand steek, as klaar met my gespeel, tussen mense, wat besigheid met my probeer neem. God sê vir my, gaan praat met Suid-Afrika, gaan praat met die kerk, gaan praat met jou gemeente. Weet jy, wie soek die gasland aan die brand? Nie God nie.
vergeet in ons lewe so hoog gegroei dat God moet toelaat dat dit afbrand, dat daar 'n nuwe oorgawe kan. Maar raak so belangrik, ek gaan op praat soos hy is. Jou geld raak so belangrik, dat jy glad nie meer hoor, God roep jou nie, God praat met jou nie. God sê, ek gaan julle gaslande brand, hoor, vanmorgen, terwyl ek roep. Ons gezondheid het so belangrik geword, jy bid meer oor jou gezondheid, as oor jou ewige lewe. God sê jou gasland aan die brand steek. Vanmorgen praat ek. Vanmorgen roep ek. En vanmorgen besluit jy. God sê vir my, die kerk is so besig met die dinge van die wêreld dat hulle lankal hulle visie moet preek, dis nie u nie, en ek sê dit op, internationaal, dis nie u nie, dank God vir u. Jy moet preek, waarvan die ander ouwens hou, anders kan jy nie salaris einde van die maand. Solank ek vertel hoe mooi en goed is jy, dan is het recht, dan trek ek auditoriums, maar God weet, as ek terugkom by die waarheid en die recht van die evangelie, dan sit ek in moeilikheid. Wel, ek sal die moeilikheid vat. Maar ek is nie geroep om mense te vermaak. Nee. Nee, dan gaan ek maar terug onderwijs of ambacht. Maar terwyl ek hier is, sal ek sê wat God sê. Jy vergeet baie gauw, sê die Here. Kan nie onthou, daar die tye, waar het zwaar gegaan het, wat jy God gesoek het, dag en nacht, en toe die uitkomst kom, God sê, jy vergeet baie gauw. Waar is jou toewijding nou? Kom aan, luister kerk, luister jy, luister allemaal, luister allemaal, God sê, waar is die toewijding nou? Moet ek weer help? Is eindelijk een gelofte die spreek. Het ek woestig aan vir die bidders opgesê. Het van gaan gaan. Ek het baie tyd nodig, maar ek gaan probeer kort indruk. 6 April 1652. Ek wil nie vraag wie weet wat gebeur. Ek praat nie van die ouwe mense, ek praat van ons jong mense. 6 April 1652. Toe landjam van die week. Was het aan die Kaap die Goede Hoop, ek krijg onthou, met 3 skepe, die reiger, die dromedaris, ek kan nie aan die onthou nie, ek weet sy vrou se naam is Maria, dink, en hulle klim van daar die 3 skuite af, met die Sanna aan die rechterhand, en die groot oorwinnaar in die linkerhand, een volk, gebouw, gebring, met een wapen, en een wapen. Ek sal nie nou daarby uitkom, maar ek sidder, hoeveel van hierdie twee, het hierdie volk oor? Ek het groot geword onder die geklank, van hierdie volk hier, aan die suidpunt van Suid-Afrika, die wêreld het bely, is die Christen volk. Miskien bykie terug ook, 16 December 1838, toe brand Suid-Afrika sy gaslande by die Nkomi rivier in KwaZulu-Natal. Vandag die bloedrivier genoem. Ek weet nie hoe lang nog. Toe brand Suid-Afrika
se gaslande. En daar gebeur 'n ding. Dominee Andries Pretorius klim daardie môre op die kanonwag. Al wat hy in sy hande het, sy geweer en 'n belofte aan God. Een woord van God. Vandag het ons hande so vol baie dinge geraak, dat ons nie meer plek het by die braaivleisvuur om die woord in die hand te hê nie. Kom on kerk, wip jou en wip jou goed. Die eens Godvreesende volkie het 'n arrogante spul sondags vloekende, drinkende, hoererende klop volk geword. En ek kan baie by dit noem. Ga lees maar Romeine 1. Dan kan jy verstaan wat sê die doodsonde is. Godse volk, ek vraag, ek gaan terug na die land toe nou, ek vraag vir die kerk, waarmee is jy besig nou, ek vraag vir die kerk, wat Jesus nou verwag, wat het jy gisteraand gedoen? As die bassin geblaas het, waar was jy? Vraag vir die predikers, wat het jy laas sondag gepreek? Hoeveel het tot bekering gekom? Die woord van genade, ek dank God vir genade, sonder genade is ons niks, maar ek wil jou sê, genade is ook een woord van bekering. Genade is ook vermaning. Kom ons gaan aan, 16 December, 1838, nou praat ek net by wyse van spreke, wil ek net weer sê, ek praat nou net by wyse van spreke, nie as feit. Vir ons moet iets verstaan. En sy sien waar hy nou op pad is. 1838, 16 December. Toe brand Suid-Afrika se gaslande. Ek wil net iets sê, ek gaan nie politiek raak nie. Ek wil dit net sê, en ek wil hê die kerkewêreld moet my baie mooi verstaan. Ek wil hê jy moet my mooi verstaan. Ek is nie politikus nie, maar ek gaan nie polities korrek preek nie. Ek gaan Bybels korrek preek. Ek wil profeteer oor die kerk. Jy is in 'n rigting van politieke korrektheid, jy gaan val. Bly by die woord. Politiek korrektheid en woord korrektheid het nog nooit by mekaar uitgekom na die teokrasie tyd. Nog nooit. En die ding gebeur, weer, by wyse van spreek, asseblief. Toe die gaslande brand, toe help het nie om 'n biddige te roep nie. Die Zulu's sou hulle allemaal doodgemaak het. Hardloop net saam, asseblief. Toe help het nie om mannekonferensies te roep nie. Dank God vir mannekonferensies. Dank God vir vasta. Hoef jy sê, elke ouse visie is op die visie van God nie, hoor. As hy nie meer die woord sluit nie, is dit nie visie van God nie. Is maar een begeerte wat hy het nie. En ons allemaal het maar een begeerte vir die beste. Ek kraak het nie noodwendig af. Toe help het nie Sarel sal jy sê. Kom ons hou gauw nachtmaal. Sak en as nie. Want dit gaan nie oor wat in jou krisis gebeur nie. Dit gaan hoe lyk jy as jy terugkom. Dra my net uit. Weet jy wat moes gebeur? Hulle moes die sonde neersit. Die Bybel terugvat. En op die kanon waar die type van toegewydheid aan God kom. Die Here sê vir my,
gaan sê vir Suid-Afrika twee dinge. Boerevolk, nommer 1, alvorens jy jou sonde nie los nie, sal jy niks verder vorder nie, as daar niks vir jou oorbly. Amen, sies man. God se woord gee jou toestemming om hierdie woord vanmiddag te gaan dissekeer. Om te gaan toets. Die tweede ding wat die Heer vir my sê, gaan sê vir Suid-Afrika, terug kan hom wat, terug na die woord toe, terug na julle gelofte. Ek praat nie met jou politiek nie, ek praat met jou oor mense wat in die bloed verbond met die Heere staan. Ek praat met jou oor een boerevolk wat gauw vergeet het wat God vir hulle gedoen het. Suid-Afrika, boerevolk, jy het gauw vergeet. Suid-Afrika, boerevolk, God praat met jou vanmorgen. Jy het gauw vergeet, vinnig het jy achter die son aangehardloop, vinnig het jy begin doen wat ekonomisch voordelig vir jou is, vinnig het jy jou geloof en vertrouwe in God vergeet. En vanmorgen brand Suid-Afrika se gaslamp. Dit wat vanmorgen in Suid-Afrika gebeur, is hier in die 80s, 81s, reeds geprofiteer. As julle nie na my stem luister nie, gaan wat gebeur, precies wat vanmorgen in Suid-Afrika gaan. Want Absalom het vir Joab 2 keer geroep, en Joab het hom nie gesteer nie. Of het recht was of verkeerd was, besluit self, maar toe hy sien, toe brand sy gaslande, en hy weet nie waarom te keer. Suid-Afrika, sy gaslande, is aan die brand. En ek vraag, broer Johan, hoe lang voor die volk terugkeer na die gelofte. Terugkeer na die God van die Bybel. Allemaal is so politisch correct, dat God nie een plek het in die prentje of in die legkaart. Ons huil nachte om, oor ons boere, wat vermink, gemartel, en vermoor word op die plaas. My broer, sister, maar iwers met hierdie volk, begin luister, God kan jou nie beskerm, as jy onder die bloed uitgaan. God kan jou nie beskerm, boerevolk, as jy buiten Godse wil beweeg nie. Hy kan nie, it's your choice. Dis ons keuse. Ek staan onder die sambreel en word beskerm, of ek gaan uit en ek is die prooi vir elke druppel wat val. Het is ons kees. Het was nooit Godse plan. Het was in Afrika nie. Die kerk moet lekker kry. Ek is nou by die kerk. Die gemeente moet het geniet. Die moet lekker sê amen nou, want binnen die volgende 2-3 paragrawe gaan die nie meer amen sê. Het is lekker as jy oor aan hou sy sonde preek. As dit by jou eie kom, as jy amen nie binnen in jou waaitje, of jy sê glad die amen nie. Sê die ach, jy klink nie klaas. Ga net vir my, ga vir my. Kom ons maak klaar met Suid-Afrika. Ek sien hy groot oog oor hoes hier daar achter hy. Alhoewel ek steer my, probeer my nie meer om te steer. Ek wil hem baie mooi verstaan wat ek sê, en ek sê dit nie afbrekend nie, ek is proe, ek het dit min ook gesê, ek is proe mannekant, ek is proe vrouwekant, ek is proe mighty men,
Ek is pro, kom ons kry oor 1 miljoen ouens by mekaar en bid vir die boek. Ek is heeltemal vir dit. Ek gaan vir sê wat God vir my sê. Hoekom werk ek nie? Werk dan? Het dit gewerk? Is daarom so 7 ouens in die kerk? Het dit gewerk? Ek lees, plus minus 45 mense word vermoor per dag in Suid-Afrika. Geen ene van ek en nie weet as ons vanaand ons kop in neer lê of ons morgenoggend gaan opstaan sonder dat ons vermoor of vermink is. Nie een van ons weet as ek vanmorgen ek sê onder die bloed van die Here in my kar hier klimme of ek nog lewend by my huis gaan kom en of vir my dood geskiet het vir my selfoon of my beursie of my kar nie, maar toch lewe ons asof God alles net sal aanvaar. Suid-Afrika, as alles te goed is, waar kom die sonde en waar kom die hel in? Jy doe wat jy wil, jy sê wat jy wil, jy gaan wat jy wil. Maar jy is op jou pad, jy is op jou pad. Fout, die by die kerk. Asjeblief sê. Die kerk leer nie sy mense reg nie, want is bang. Bang vir my salaris nie. Bang vir my pastorie. Bang vir wat gaan my vrou en kind kos kry. Bang. Want die kerk leer nie meer sy mense nie. Die kerk vertel net hoe goed is jy, kom soos jy wil, bly soos jy wil, maak soos jy wil, Godse genade is groot, jy gaan dit maak, ek wil vir jou sê, jy gaan dit nie maak, jy als in jou pastoor, wat? Dat ek het sommer nie inbring, terwijl ek nou aan die gang is, my sister, kom ek sê jou nou, en ek hoop ons mense luister het op die internet, wat nie is vanmorgen nie, my sister, as jy vol van die Heilige Gees is, sal jy nie half naak rondloop nie, hoor, my sister, as jy gevul is met die Heilige Gees, sal jou buitenkant lyk na diensmaag van die Allerhoogste God. Amen. Ek kyk na geestelike sangeres op die TV, ons het die TV nie, ons kyk geestelike goed op YouTube. Kos los dit. Moet ek het sê? Die Heere weet, dan sal hulle aangetrek, dat ek nie kan bly sit en kyk nie. Want het alles het net geld maak geword, daar maar. Pastoor Martin, God het my woord gegee, en ek gaan afleer. En ek gaan moeilikheid kry, maar ek dank God, ek sal vanavond te gaan slaap, en gesê wat die gegee het, Heere, al het my broek gebeere, ek het gegee. Kom ons los nie die broers uit. My broer. Hoe pleit die broeders? My broeder. As jy vol van Godse Gees is, ek wacht, die Heer het lank al vir my boodskap gegee, of weet jy nie, dat die lichaam is die tempel van die Heilige Gees, en hy het nog net nie die tyd gegee. Maar kom ek sê vir jou, my broeder, as jy vol van die Heilige Gees is, sal jy buiten lyk soos 'n dienskneg van die Here, hoor. Sal jy met jou vrou praat soos iemand wat vol is van die Heilige Gees? My sister, as jy vol is van die Heilige Gees, sal jy jou wip vir jou man en jou kinders, asof jy vol van die Heilige Gees is. Probleem is wat ons hier is, en wat ons by die huis is, en wat ons by die werk is, en wat ons by die partijtjes is, is 4-5 verskillende mense. Suid-Afrika, jou gaslande brand, God roep vanmorgen. God roep. Net so iets op een ligter noot, wat jy net bietjie kan ontspan en raas het weer. Dierbare collega van my,
Ek het voor hom groot geword. Het eendag gepreek. Nou kyk jy, ou mense het nog anders gepreek. En nou, hy is nog steeds in die bedienings baie lief vir hom Johan, hy die mooiste naam wat jy kan kry. Maar in elk geval, ek is baie lief vir hom en ek weet hy sal my vergewe as ek het sê, maar is waar. Broer, ons praat vinnig oor die vrouwens se klein minietjies. Het jou gesien hoe lyk jy in 'n kort broekie? Ek kan nie alles sê wat ek wil sê, maar dit is feit. Ek kyk baie keer vir manne raak ek skaam. Ek sê, ag Here, laat my vrou dit nie sien. Nee, man, ons is Gods. Kan ek nie sê, God weet in baie nederigheid, die dag toe God my geroep het, het hy regtig die geringstes van die geringes, die geringste van die geringstes. Hy het my agter die spoorlyne geroep. Daar's niks fout met die spoorlyne nie. Hy het my groot en gesond en mooi en vet gemaak. Maar almal het ons maar neergekyk op ons arm ouens aan die agterkant van die spoorlyne. Daar, net waar die kompom was, net aan die ander kant. Maar miskien beteken het vir iemand iets. Ek is 1/3 van my preek was nog 2/3. Maar ek gaan bring. Want vanavond sal hulle hier wees waarmee God te pad voor hulle te beloop. Maak ook vir jou nou so vast, jy weet, jy kan jou vir jou nie handen. Weet jy wat probeer ek in my lewe toepas? Ek probeer dit nie op my vrou afwryf nie. Ek probeer nie op my kind afwryf nie. Iemand het eendag sulke bandjies uitgebring. Ek is nie vir hierdie goed nie. Want jy maak 'n fout en almal slaan jou oor die ding wat jy dra. Wat ons almal maak foute. Selle met 'n bufferplakker. What would Jesus do? Weet jy, voor ek 'n ding aantrek, dan vraag ek vir myself, sou Jesus dit aangetrek het? Voor ek het ding sê, en ek val op my baie, dan maak probeer. Voor ek het ding sê, vir alles op my wil, vraag, sou Jesus dit gesê? Sou hy dit gesê, sou hy dit so gesê? Of? En weet jy, dit help een mens op jou geestelike lewe. Want eendag is ons daar bo, en eendag onder, en eendag bo, en eendag, ek weet nie waar die Here weet om ons te vang nie, want hy het ons bo, dat is onder, dat is onder, dat is bo. My broer, sister, kom ons probeer net, lewe die voorbeeld wat Jesus ons gegee het. En nou kom ek na die kerk toe. My liewe collega, kom ons hou kerk. Soos Jesus in kerk. Kom ons spreek, soos Jesus in kerk. Hier kom het nou. Ek dink, die kerk moet hulle snoepies toemaak, en begin Bybelwinkels op. Waarachtig ek gesit het, en ek gaan het in Engels sê, want ek is gewip. Maar ek het heilige woede, hoor, nie vir jou nie. Die waarheid moet uit. Die duivel mors met die kerk en niemand sê iets nie. Niemand sê iets nie. Daar kom nou een ding by my op. Ronald Reagan, eertijdse Amerikaanse president, weet nie wat het gesê? Laat ek het Afrikaans is, het nou in Engels sê, het ons daar op moeilijkheid. Hy het gesê, the only thing for bad things or bad people to prevail is for good people to say nothing. Alle praat, alle skree, alle brand af, maar die kerk is stil. Die kerk deel chips uit. Kerk gee donuts en koffie voor die tyd en die kinders kan nie wacht om by die kerk te kom nie. Ou broer, ek vir jou slecht nie, jou kinders gaan vir donuts kerk toe, hulle kom nie vir Jesus nie. Jy het moeilikheid binnen 5 jaar.
Hier is nie 'n eetplek nie. Ek is mal oor 'n padkafee. Roudians Frankie. Ons ouers hier ken nou die padkafee. As ek raak toe gaan, dan wil die familie kos maar gesê asseblief nie ons van Roudians toe gaan. Ons ken nie van Roudians hier nie. Ek haas my regtig. Ag ek weet. Dis veel moeilik om so lank te sit. Hier is die padkafee. Hier is huis van gebed. Al wat ek hier vra, kom ons eer dit as huis van gebed. As jy 'n groot pak Flinks chips wil koop en eet, koop en eet hom. Maar sit die fliek by die huis op die TV aan. Hier gaan jy luister wat God sê. Hier gaan jy God aanbid. Hier gaan jy nie ander goed doen. Ek dink regtig, jy kan dan vir 'n uur, 2 ure sonder 'n botteltjie koud klaar kom. Bring vir jou 'n watertjie kerk toe as jy dors word. Moet nou nie môre almal met water uitslaan. Dis net as jy moet. Nie gewoonte nie. Hier aanbid jy. Het jy gesien hoe loop Jesus in Jerusalem se vol stopstrate? 'N stofstrate, verskoon my, op pad tempel toe. Half liter water in jou. Ek vra nou, besluit jy? Ek het vir jou gesê jy kwaad nie. Ek het jou gesê jy kwaad, maar jy ken my al die jare so. Het ek al ooit 'n geëet en 'n gedrink kry in die kerk toe gelaat? Nee, maar mense weier om te onderwerp aan gesag. 2 uur môre oggend is hy onder die bloed uit dan met die pastoor kom bid. Want ek mag foute maak, maar die Here weet die pastoor moenie skeef trap nie. Ek is by die kerk. Die kerk moet terugkom by die onfeilbare woord. Die Here ken my hart. Ek soek nie 'n mooi preek nie. Ek soek wat sê die Here. Ek dank God vir manne wat kan preek, ou broer, wat ek wens as hy na uur sê, ek sluit af, dan sê ek, Here, hou hom net nog 2 uur aan die gang. Ons kry manne wat mooi kan preek, maar Suid-Afrika, kerk van die Here Jesus, die tyd vir mooi preek is verby, die tyd vir roep op seelsvuur is hier, kom gaslamp brand. Die gaslamp brand. Sit en wag vir volgende maand is 10de. Dan kan ek weer met vakansie gaan. Dis die pastoor. En daarby bedoel ek niks. Môre wil ek vakansie, dan sê dis die straat. Nee, jy preek ons teen die goed. Nee, is reg om vakansie te gaan, die pastoor. Is bekommerd oor die kerk. Is bekommerd oor die preker van die dag. Kan ek net gaan met die kerk op die internet praat? Jy is besig, hoor die woord van die Here. Ek sal nou gaan preek. Ek moet profeteer. Jy is besig met besluite om polities korrek op te tree, soos wat Suid-Afrika van jou verwag. God sê, stop, jy is uit my verleid. Hierdie, al is ek klaar in hemel, sal as getuienis dien, teen die kerk. Offer die kerk. As jou polities korrektheid strook met die Bybel, gaan ek saam. Maar as dit direk indruis die wat hierdie woord sê aan jou enemy, maak jy saam wie wat nie. Ek wil na die gemeente toe kom. Wat ek betaal. Kan ek vinnig terug gaan na die boerevolk toe? Ek sal moet. Dis te belangrijk. Sou Mighty Men konferensie 600 plus manne, is fantasties. My hart klop mooi, ek wil hier aan iets vir God gebeur in hierdie land. Ons hou saamtrek, was dit in die Vrystaat, oor 1 miljoen mense. En ons verstaan nie,
mag God antwoord nie. Dan wil ek jou Jesaja 59, 1 en 2 vat. Eerste vers, dan kom God en sê, my oor, het nog nie doof geword, nog nie te swaar. Ek hoor, my hand, het nie te kort geword om julle te help. Maar, Suid-Afrika, hoe 1. Hoeveel miljoene, 600.000 daar, manne kamp hier, vrouwe kamp daar, openbaring hier, openbaring daar, hoe gebeur dit, wat julle sonde, het een skeidsmuur tussen my en julle gemaakt. Ek kan julle nie hoor nie, ek kan julle nie sien nie, julle het een muur gebouw, boerevol, Hoekom preek ek hierdie ding? Is ek kwaad vir die boere? Ek is trots op my nasie. Ek is trots op my taal. Ek is trots op my geskiedenis. En omdat ek trots en lief is, moet ek sê, bekeer jou. Want ek soek ook een oplossing vir my kindse toekoms. En vir my toekoms. En vir die kerkse toekoms. Julle son. Ek kan baie dinge sê, maar ek moet begin klaar. Ons gaan na die mannenkonferentie en die vrouwenkonferentie, ek sê weer, daar is niks meer verkeerd, ek is 100% vreemd. En ons kom terug, wat ons in sociale as gister en neergestel. So wat ek vir jou sê, is ek kan nou bid, ek vermoor nou iemand, dan kom ek volgende kerk toe, ek bid, Heere, vergeef my, ek gaan terug, ek vermoor nog iemand, wat is ek? Ek vermoor nou. Nou, hoekom dink ons, kan ons leven soos ons wil, dan roep ons, Heere, spaar die boer op die plaas, dan kom ons terug in ons leven weer so, jy is een sondaar, God kan jou nie hoor nie, jy mors allemaal sy tyd. En nou, kom ons kom, gemeente, God wys my die mooi weiding wat begin droog word het weens die winter. Sien ek Godse mense wat die geestelike olie een droogte begin kry. Ons het droog geword, ons garslande het droog geword. Wat ons kom kerk toe, ons gaan huis toe, ons bly dieselfde. Ek praat met die gemeente. As ons God nodig het, soek ons om. As hy antwoord, word ons grasies droog. Amens is min. Nee, daar is geen amens nie. Ons hart loop nou in die minusse. Maar ek sal sê wat God gesê het, sê. Ek staan self na die skoene. Waar God my uitgehaal het, kan ek nie toelaat dat my gasland droog word nie. Want ek weet nie of my weer sal uitdaan nie. Hy sal aan voor sê, jy is ondankbaar, ek gaan nie weer antwoord nie. Kijk wat maak jy as ek jou uithelp. Ons word droog, wat God het daar geantwoord. Ek bid nie meer soos in my krisis nie. Ek lees nie meer Bybel soos in my krisis nie. Ek kom nie meer kerk toe soos in my krisis nie. Ek het nie meer daar sagtheid soos binne in my krisis nie. Want God het klaar geantwoord. En my garsland word kripdroog soos die veld tussen my oostroom en nabo. En in jou kleinste dingetjie verskoon my Afrikaans spaak. Garslande staan in lichte laaie en jy hart loop na absoluut die type van die teestande die vrou hoekom het die duivel dit gedoen wie hoekom wat God het om toegelaat nie om jou seer te maak nie om jou aandag te kry
sodat nuwe spruitjies kan uitgroei en God weer by jou oor kan uitkom, broeder. Ek waarsku myself. Waar die probleem met Absalom? Absalom is in Jerusalem. Absalom is God se volk. Absalom is in God se stad. Waar die probleem gekom? Absalom het 2 jaar nie die aangesig van die Here gesien. Verskoon van die koning gesien. Hy's daar. Hy's daar. Ek vra jou, hoe lank is jy al op die pad? 30 jaar? 20 jaar? 10 jaar? 2 jaar? Ek vra jou, het jy al ontmoeting met God gehad? Waaragtig? 2 jaar! En het hier die aangesig van die koning gesien. Toe begin hy maak net wat hy wil. Absalom sê, Joab, jou 2 maal geroep, het nie gekom nie. My preek is klaar, ek neem aan, om alles reg. Gemeente, God sê, nie vir gemeente koöperatief, vir individue. God sê, jy baie gauw vergeet waar ek jou uitgehaal het, jy sal weer op pad na jou oud met. Jy hou nie daarvan dat ek hierdie goed sê, is ook nie vir my maklik nie. God sê, pas op, dat jou op die pad nie in die pad verander. God sê, jy het gauw vergeet waar ek jou uitgehaal het. Maar God sê ook, ek roep jou. Ek praat vanmorgen met jou, sê die Here. Want ek sal jou gaslamp aan die brand steek. Ek sal hom weer en weer aan die brand steek. Want ek het geroep, jou gewaarsku, maar jy luister nie vir my. Lei my, Here, lei my, Here, lei my, lei my na die waters, waar daar is soos 'n boom geplant by die waterstrome, waar die vrugte gee van Jesus op die regte. Weet jy wat sê die Here vir my? Ek het amper vergeet. Praat met die gemeente, individueel, maandag tot saterdag, is jy besig met net wat jy wil. Sondag kom jy kerk toe, en jy dink, dit gaan net by God verby. God sê is nie wat jy is, as jy hier is nie. God sê is wat jy is, buiten die kerk. Wat bepaal, wat jou toekoms sal wees. Jy bepaal dit. Was ek struik, kol en ek val, Heere, red my nog eenmaal. Waar is die orkest? O, as ek struikel en ek val, Heere, I go.
Hierdie diens is verby. Ons gaan hierdie koortjie nog in een of twee keer sing. Ek neem aan al van die voor tot agter op die grens. Se gaslande is veilig. Neem aan almal se gaslande is veilig. Ek het afgelewer wat God gegee het. Die bal is nie meer in my hand. Here, hold my. Here, hold my in the old so nie, maar kan ons nie vir die
My broeder, suster, kom. Ons maak 'n punt daarvan om vir die redding van Suid-Afrika te bid. Alvorens dit gaan dit nie help ons bid vir ander goed nie. As God die plaasmoordenaar vandag red, is ons probleem môre opgelos. As God die regering vandag red, is ons godsdienstkwessie môre opgelos. Kom ons bid.